Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeente op hierdie sonoggend. Vriende, dis nou baie vroeg op 'n sonoggend, so ons ek weet nie wat die weer gaan maak nie. Dit het 'n effek op ons inrydiens. Wat ons wel gaan doen is vir mense vra dat hulle kan in die kerk ingaan as die weer dan nie reg is nie. So ons gaan voort as ons 'n inrydiens gaan hou. As die weer dan soos dat ons dit nie kan doen nie, dan skuif ons die diens na binne in die kerk in. So, baie dankie daarvoor, dankie vir die begrip ook, dat ons eintlik nou nie regtig iets anders kan doen nie. Nee. Ons gaan voort met ons reeks uit 1 Petrus uit, ons 1 Petrus 4, van vers 15 af. As een van julle ly, moet dit nie wees omdat hy 'n moordenaar is, of 'n dief, of 'n misdadiger, of 'n kwaadstoker nie. Maar wanneer iemand ly omdat hy 'n Christen is, moet hy hom nie daaroor skaam nie. Inteendeel, as draer van daardie naam, moet hy God verheerlik. Vriende, baie belangrik, ons praat oor swaarkry, ons praat oor lyding, en ons is juist in die lydenstyd nou. Maar Petrus wil dit ook baie duidelik maak. Dit moet nie wees omdat ons kwaad gedoen het. Weet nou, is die hele wêreld met my lelik, maar eintlik was ek lelik met hulle. Daar's geen eer daar nie. Hy sê, leef 'n lewe naby God. Leef getrou aan God, sodat wanneer mense hierdie goed aan jou doen, omdat jy gelowig is, dan is dit die enigste rede hoekom jy swaar kry. En daaroor hoef jy nie te skaam nie. Daaroor hoef jy regtig nie skaam te wees nie. Maar doen dit op so 'n manier ook, dat jy vir God verheerlik. Dit gaan oor 'n baie moeilike keuse, maar keuse wat ons moet maak. En dis dat dit nie oor my gaan nie, dat ek nie tel nie. Dit gaan oor God, en dit gaan oor sy naam wat verheerlik moet word. En dis eintlik die enigste issue in my lewe, dat ek net sy naam wil verheerlik. Dat my naam en my goed tel eintlik nie. Daar's nie plek vir dit nie. Dit gaan net oor God. Kom ons kyk of ons daai skuif kan maak, dat dit vir my en jou ook regtig net oor God gaan. Kom ons bid hierdie mooi gebed saam. Here Jesus, ons onthou dat U vir ons gesterf het, maar dat die graf U nie kon hou nie. Ons onthou hoe U stralend teruggegaan het na U Vader in die hemel. Ons glo dat U in heerlikheid na ons toe sal terugkeer, en alhoewel ons U sedert die hemelvaart nie met ons oë kan sien nie, weet ons, dat U op 'n wonderlike wyse deur die Gees steeds by ons is. Dankie dat U vir ons in die woord die belofte nagelaat het, dat U al die dae met ons sal wees, totdat U terugkom. Dankie dat ons daarom aan U kan dink as ons getroue vriend, wat ons nooit verlaat, nooit in die steek laat, wat geduldig na ons vreugdes en vrese luister. Here, maak dit 'n werklikheid in my lewe. Leer my om na U te kom, as ek bang en teleurgesteld en gefrustreerd is, maar ook om te kom dankie sê, wanneer my geluk my oorrompel, hoop in my opvlam, of U vrede myself. Here, hoe kan ek ooit my dankbaarheid verwoord, dat ek nou reeds deur U Gees in U in ons, dat U nou reeds deur U Gees in ons bly, en dat ons eendag ewig by U sal woon. Ek loof U, Vader, Seun, Heilige Gees, wat regeer as God, as drie enige God, vir altyd en altyd. Amen. Vriende, mag jy ook 'n baie mooi en 'n baie geseënde Sondag hê. Totsiens.